Ons is baie naby aan die einde van hierdie reeks oor loon en vandag staan ons stil by Openbaring 11 vers 18. Die nasies was woedend, staan daar. Maar nou het die tyd vir u oordeel gekom. Die eindtyd het aangebreek. Die dooies word geoordeel. Aan u dienaars, die profete, en aan die gelowiges, die wat u vrees, klein en groot, word hulle loon gegee. Kom ons onderbreek net hier. Dis baie duidelik en ons het dit oor en oor gesien. En hier in Openbaring word dit bevestig dat aan die einde van tyd die mense wat die regte ding doen nou, word aan die einde van tyd beloon. Hulle sal deur God beloon word vir dit wat hulle gedoen het. Aan die ander kant staan daar die laaste deel van hierdie vers. En die wat die aarde vernietig, word vernietig. Dis nogal 'n interessante term. Wie is dit wat die aarde vernietig? Daar's seker baie maniere hoe ons hierna kan kyk, hoe die natuur eenvoudig net vernietig word, hoe woude afgekap word en ag ensovoorts, en hoe daar olie uit die aarde gepomp word en hoe ons net eenvoudig aangaan asof ons die aarde vir ewig sal hê. En eintlik word die aarde vernietig. Maar dit is, glo ek, nie noodwendig waarna hier verwys word nie. Om die aarde te vernietig is eintlik om deel te wees van die mense wat nie omgee vir ander nie en daarmee eintlik dit wat uit die aarde vir ons gegee word vernietig. Dit is tog maar waar ons vandaan kom. Ons kom uit die aarde. En as ons mense wat saam met ons uit die aarde gekom het nie ag nie en nie waardeer nie, dan vernietig ons inderwaarheid die aarde. Kom ons wees maar versigtig. Hoe werk ons met mekaar en kom ons sien raak. Ons is almal maar net deel van God, die groot almagtige God se voorsiening en dit wat hy vir ons kan gee. Ag, ek hoop nie mense wat vandag na my luister sal ooit ook deel word van die wat vernietig gaan word nie. Loop mooi.